Here, ons, die kinders, het een moe generatie geword. Ons is moeg vir probleme en uitdagings. Ons is moeg vir COVID. Ons is moeg vir virtueel aanbid. En ons is moeg vir siektes en begrafnisse. Ons is ook moeg vir die geweld in ons land en moeg vir die politiek. En ons is vandaag moeg na een weekse werk. En is juist hierdie moegheid wat ons motiveer om vanochtend op hierdie Sabbat in u huis en by u te kom rus vind. Mag ons vanochtend in ons aanbidding en later in ons Bybelstudie u oproep hoor teen passiviteit, teen louheid, hardheid, onbetrokkenheid, onafhankelijkheid, lamheid, uitstel en vooral u oproep teen kopgodsdienst. Kopgodsdienst sonder hart, sonder hart veranderen. En vanochtend moet ons gesamentlik en individueel ons skuld bely aan al hierdie aanklagte en soveel meer. En daarom vra ons vir u genade en vergifnis. En ons gebed is dat u ons moet vul met meer van u gees in elke kamer van ons mensenharte waar daar genesing nodig is. Genesing om te kan glo, om te kan vertrou en om te kan lief hê. Mag ons vreugde vind in u, vreugde in ons heilige roeping en vreugde ook in verantwoordelijkheid en diens. Leer ons om u elke dag spontaan te loof en te prijs en te eer in alle situaties. Vanochtend vra ons u seën op hierdie aanbiddingsuur, u seën op ons spreker, u seën op elkeen wat luister. Mag ons siele verkoek word vir nog een week waarin ons wil lewe uit die oop Vaders hand. Dis ons gebed vanoggend in die naam van Jesus, ons redder, ons leidman en ons hoop. Amen. Môre maatjies, gelukkige Sabbat en welkom hier by ons in die kerk vanoggend. Ek het 'n boek gelees en dit was baie interessant vir my. En ek het hierdie boek opgesom in 'n storie vir julle vandag. Dit gaan oor 'n moslim vrouwtjie. Ek kan nie haar naam uitspreek nie, maar is 'n ander naam wat hulle vir haar gee in die boek. Haar naam is, hulle noem vir haar Begum. Ek wil nie haar regte naam uitspreek nie, ek is te bang. Maar kom ons lees die storie vir julle. Nou Begum, maatjies, was een aand in haar tuin. Toe sy blomme gekry het vir haar slaapkamer. En daar in haar tuin het Begum 'n snaakse gevoel oor haar gekry. Sy het gewonder wat dit is, maar nie nog regtig veel daaraan aandag gegee nie. Die volgende dag het Begum se diensmeisie na haar gekom en vir haar gesê dat haar klein seun Mahmud baie siek is en hy glad nie wil eet nie. Hulle was bekommerd oor Mahmud en het hom dogter toegeneem, maar die dogter het gesê alles is reg met hom. Maar Mahmud het nie gesond geraak nie. Maatjies, Begum besluit toe, sy gaan die moela laat kom. Nou die moela, volgens my navorsing, is die persoon wat uitgaan om te gaan bid vir die siekes by hulle huise. En dis hierdie waar Begum die Koran, dis die Moslem Bybel, weer opgetel het en haar geloof begin groei het weer. En Mahmud het ook gesond geraak in hierdie tydperk.
Maar maatjies, soos Begum die Koran studeer het en haar geloof begin groei het, het sy agtergekom, sy vind nie meer antwoorde in die Koran nie. En sy het toe besluit, sy gaan haar motorbestuurder Mustafa vra vir 'n Bybel, want hy was ook 'n Christen. Hy het die Bybel vir haar gebring, maatjies, en daar het Begum die Bybel oopgemaak. Sy het die Bybel oopgemaak in Romeine 9 vers 25. Dit lees as volg. Soos hy ook in Hosea gesê het, ek sal die wat nie my volk is nie, my volk noem, en haar wat nie bemin is nie, beminde. En in die plek waaraan hulle gesê is, julle is nie my volk nie, daar sal hulle genoem word, kinders van die lewende God. En dis hierso, maatjies, wat Begum se geloof heeltemal verander het. En terwyl dit gebeur het, het Begum verskriklike probleme ervaar. Maar Begum het bly bid en sy het bly glo in Jesus. En Jesus was met hulle gewees. Maatjies, in hierdie tydperk het Begum gewonder, maar wat gaan sy doen omtrent hierdie hele situasie waarin sy is? En een aand hoor sy Jesus se stem vir haar sê, staan op, maak reg en gaan na Amerika. En sy dink toe, nee, maar dit kan nie waar wees nie. En sy reageer nie op dit nie. En weer gebeur dit, staan op en gaan na Amerika, daar sal jy veilig wees. Begum het besluit, sy staan op, sy kry Mohammed en sy kry alles reg vir hulle. Ja, tydens hierdie proses het sy nog steeds probleme ervaar. Maar Jesus was met hulle, want sy het bly glo en sy het bly bid. En Jesus was saam met hulle tot op met die vlug Amerika. En daar op die vlug na Amerika, terwyl hulle in die vliegtuig sit, bid sy vir Jesus en sy sê vir Jesus, Here, soos Abram het u my uit my land gelei, wat gaan nou met ons gebeur? En maatjies, Begum en Mohammed het in Amerika aangekom en daar het hulle in California gaan bly, saam met Jesus met hulle. My lesie wat ek uit hierdie storie uitgekry het, uit hierdie boek uit, wat ek met julle wil deel is, ons moet altyd deur, maak nie saak nie, ons, julle as kinders het ook probleempies, ons as ouers weet nie altyd wat julle probleempies is nie, maar julle moet stil word, gaan sit by Jesus en praat met hom, want hy kan en wil vir julle ook help, net soos hy ons as groot mense help. En my tekstversie wat ek vir julle wil gee, met hierdie storie, is Spreuke 3 vers Spreuke 3 vers 5 en 6, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. En dan, maatjies, kan ons ook soos Begum sê, I dare to call Jesus my father. Sal enige een van julle vir ons bid? Let's ask for prayer. Thank you, Jesus, to be here with us today so that we all can learn more about you. Please be with us for the week that's coming, for the people out there that is sick with the COVID-19 virus, and please be with us for the third wave that's coming. In Jesus' name, amen. Thank you, Tannie Virginie, for that mooie story. Ons sien uit na die dag wanneer daar meer van ons, van die kinders, ander kinders van Abraham, ook Jesus sal ontmoet. In samenwerking met ons COVID-protokol neem ons nie offergawes op hierdie stadium nie, maar ons het allemaal die geleentheid om enige offergawes of tiende koevertjies by die deure in te sit waar daar kassies is. En wie het nou ooit gedink, 'n jaar gelede, dat ons sal kan met 'n snapscan, met ons telefoon, 'n offergawe kan stuur, sommer onmiddellik. Ons het ook daar die geleentheid,
En op die skerm sien u nou die besonderhede vir offergawes en tiendes. En ons dank die gemeente vir hulle getrouheid, wat gemaak het dat ons gemeente en ons kerk nog steeds in een gesonde financiële posisie is. Kom ons sê die Here dankie vir daardie getrouheid, ook van sy kant af, terwijl ons bid. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om te kan verdien, om fondse te kan hê, om te kan deel met die verkondiging van die woord. Mag die koninkryk uitgebou word met elke rand wat ons gee. Nie gee nie, maar in liefde oordra aan die sorg van die bestuur van hierdie gemeente om dit te bestuur op die beste moontlike wyse. Seën ook die wat dit doen met wysheid en insig, is ons gebed. Amen. Thank you.
Vanoggend het ons 'n baie belangrike tema wat ons wil bespreek, baie kortliks, wat vir ons herinner dat God is in staat. Die persone wat nie God ken nie, die wêreld wat sonder God lewe, maak bespotting van die Christene se God wat sê, maar waar is julle God as julle eie mense so sterf in 'n pandemie genaamd COVID-19? As julle God so in staat is, waar is hy dan? En ek moet begelei dat baie kere het Christene nie selfs antwoorde nie, want as jy nie God persoonlik ken nie, dan gaan jy nie God kan verdedig nie. Alhoewel jy nie verdediging nodig het nie, maar jy gaan nie kan iets sê nie, as jy self vir God kwaad is, oor hoekom jy sekere dinge in jou lewe toelaat nie. Maar die persoon wat God persoonlik ken, nie net 'n kopkennis soos wat dokter vir ons gebid het in die preek nie, maar wat vanaf die kennis getransformeer word, that the information becomes a reformation, so 'n persoon gaan kan getuie dat God is in staat. Ja, ek het my ma verloor, my pa verloor, my man of vrou verloor in COVID, maar my God is in staat en hy gaan 'n einde bring op die regte tyd. Ons is moeg, ja. Ons kan nie meer dit vat nie, maar ons God is in staat en hy weet die beste. Vanoggend, geliefdes, begin Paulus in vers 14 van Efesiërs 3 met 'n gebed vir die Efesiërs. Vers 14 gaan jy lees, ek gaan nie vandag daarop fokus nie. Ons fokus vandag is meer op vers 20 en 21. En so ons teks vanoggend gaan ek gou vir u lees. Dit sê in een van die baie belangrike vertalings wat ek baie van hou, dit sê, en aan hom, sê my vertaling, wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Die Here sien altyd sy skrif tot ons harte. Amen. Geliefdes, ons teks vanoggend word genoem 'n doxologie. En in die doxologie bid Paulus dat God verheerlik moet word as gevolg van die krag wat hy voorsien aan diegene wat in Christus is. Paulus het die laaste 3 hoofstukke gepraat oor die evangelie en die diepgaande uitwerking daarvan op gelowiges. Nou, as ons aan die einde van hoofstuk 3 kom, is Paulus besig om die evangelie waarhede waarin elke Christen behoort te wandel, te bespreek. In Efesiërs 3 is ons daarin herinner dat Paulus 'n dienaar was wat in die bediening gelei het. Hy het hiervan gepraat, geliefdes, in Efesiërs 3 vers 1 tot 10, waar hy verduidelik dat hy 'n gevangene van Christus Jesus is vir die heidene, met die veronderstelling dat hulle gehoor het van God se genade wat aan hom gegee is vir hulle. Hy verduidelik ook dat Jood sowel as heiden nou deel is van God se koninkryk en God se groot familie. Hy bid dan ook dat God hulle uit die rykdom van sy heerlikheid die krag sal gee om innerlik sterk te word, sodat Christus deur die geloof in hulle harte sal woon en dat hulle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Hy verduidelik dan laastens dat 'n kennis van Christus moet lei tot 'n lewe vir Christus en hy sluit die gebed af met 'n doxologie wat 'n kerkgewoonte is om God te prys. Dit was 'n kort oorsig, geliefdes, van Efesiërs hoofstuk 3. Ons kan natuurlik vandag baie waarnemings maak oor hierdie doxologie, maar ek wil graag vandag net 3 waarnemings maak, geliefdes.
Maar voordat ek kom by my eerste waarneming, laat ek vir u die hoofgedagte van hierdie boodskap vandag gee. En dit sê vir ons as volg, as jy toelaat dat die krag van God in jou werk, plaas dit jou in die plek vir die teenwoordigheid van God om in jou lewe te manifesteer. En jy sal sien dat God wonderwerke in jou lewe laat geskied en jou tot geestelike volwassenheid laat groei. Eerstens, fokus Paulus se gebed op God. Let op, geliefdes, Paulus sê aan hom, prys die naam van die Here wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Met ander woorde, God is nie net in staat om dit vir ons te laat gebeur nie, maar hy is ook baie gewillig om dit te doen. Hy is gewillig om op ons gebede te reageer, geliefdes, en te doen wat ons vra. Onthou u Matteus 7 vers 7, wat vir ons sê, vra, en dit sal aan julle gegee word, soek, en jy sal vind, klop, en dit sal vir jou oop gemaak word. Uitsby Charles sê so prachtig, daar is geen las wat God nie kan ligter maak nie. Geen deur wat God nie kan oopmaak nie. Geen vyand wat God nie kan verslaan nie. Geen behoefte wat God nie kan bevredig nie. Geen probleem wat ons God nie kan oplos nie. Geen siekte wat God nie kan genees nie. En geen sonde wat God nie kan vergewe nie. Daar is soms laste, ek weet, geliefdes, en bekommernisse wat ons nie altyd weet hoe om aan God te bring nie. Maar dankie Here, ons God is alwetend en hy ken ons harte. Matteus 6 vers 8 sê, jou hemelse Vader weet wat jy nodig het voordat jy hom vra. Paulus sê, God is in staat, so vra hom enige iets. Nou geliefdes, die Griekse woord vir in staat, wat natuurlijk vertaal is na Engels en able, word genoem dynaminos. En dit beteken ook Godse krag, wat dynamies is, wat beteken dat God alleen die mag het om sekere dinge vir ons te doen. Jy weet, baie mense beloof dinge wat hulle sal doen, maar hulle versuim baie keer om dit te laat gebeur, omdat hulle nie die mag het om dit te laat gebeur nie. Maar wanneer ons God sê, ek sal dit doen, kan jy sy woord vertrou, omdat daar krag is in sy woord. Want hy het gespreek, geliefdes, en dit het gebeur. Hy het beveel, en dit het tot stand gekom. En hy kan in die chaos van jou lewe, ek weet nie waar jy nou gaan nie, maar ons God kan 'n woord spreek nou in jou lewe, en vir jou 'n vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan. Hy kan 'n woord spreek. Miskien is jou huwelik nie in orde nie. Jou finansies nie in orde nie. Jou familiesake is deur mekaar. Ek het gekom om vir u te sê dat ons God nog steeds in staat is om 'n woord te spreek en jou omstandighede drasties te laat verander. Ek glo ons God is nog steeds in staat om jou te genees van jou kwale, al het die dokter is gesê, daar is niks wat ons vir jou meer kan doen nie. Hy is 'n God, geliefdes, wat jou vyand kan laat omdraai en jou seën. Hy is 'n God wat 'n deur kan oopmaak alhoewel dit gesluit was in jou gesig. David sê, hy is 'n God wat 'n tafel vir my kan voorberei voor die aangesig van my vyande. O, geliefdes, hy is in staat. Ek wonder dat as daar iemand wat saam met kan getuig vandag, dat ons God nog steeds in staat is.
Ek wil vandag vir u sê, indien u dalk miskien 'n bietjie twyfel, dalk is daar miskien 'n bietjie twyfelaars wat aan my luister vandag. Ek wil vir u vra, hou op om te twyfel in God. Hou op om in vrees te lewe en hou op om God al die tyd te bevraagteken. Eis sy beloftes in geloof en jy sal ontdek dat ons God en jou God in staat is. Paulus gaan voor dit te sê, geliefdes, hy is in staat om oneindig meer te doen. Hy is nie gelukkig om te sê, God is dit in staat nie. Nee, nee, hy stop nie daar nie. Hy sê, God is in staat om ver meer te doen. Sommige vertalings sê, onmeetbaar meer, of oorvloediglik meer. Hy kon net sê, God is in staat, maar hy gee baie beskrywendes, en ek dink dat daar is 'n baie belangrike rede waarom hy dit doen. Nou geliefdes, die woord uitermate is die Griekse woord epakro. En dit beteken eenvoudig om tot 'n groot mate te beweeg of tot 'n uiterste of ongewone graad. Hy sê in Grieks hyperakpiriso, wat beteken oorvloediglik meer, onmeetbaar meer. Met ander woorde, God kan ver bo wat jy ooit kan dink of kan vra doen vir jou. Hierdie woordjie oorvloedig, geliefdes, peresos in Grieks, beteken dat jy meer doen as wat nodig is. O, geliefdes, hierdie oorvloed, luister mooi, word veral geopenbaar ten tyde van jou diepste nood. En gelowiges wat in God glo, kan dit opeis. O, geliefdes, God kan in jou omstandighede instap en dit so drasties verander dat hy kan doen vir jou ver bo wat jy ooit kon aandink. Dr. David, ek onthou duidelik, dit was my eerste semester in my derde jaar van studies. Ek kan vir u vele verhale soos die vertel, geliefdes. Selfs in hierdie week het die Here weer 'n wonderwerk verrig in ons huwelik, in ons familie. Maar ek onthou hierdie geval, my eerste semester in my derde jaar van studies, en ek het niks meer geld om te registreer nie, en hulle sê vir my, ongelukkig gaan ons jou môre moet deregistreer. Wat beteken, jy gaan jou studies moet opsit. As jy meer vir jou tyd om te studeer verder mee nie. En nog skuld die college R50,000. En ek gaan na die bank, want ek is bereid om my huis te laat verkoop, sodat ek wil nie geregistreer word nie. Ek het klaar my motor verkoop die vorige jaar, my tweede jaar, ook eerste semester, en maar die Here was wonderlik geweest en hy stuur vir ons 'n sponsor, ook in my tweede jaar, wat besluit, hy gaan ons tuition fees vir ons dek, tuition fees. Maar natuurlik die huis wat jy moet betaal, en die ander ding wat jy moet betaal. Maar hier kom ek, en ek gaan na die bank, wil 'n bankstaat kry van my huis, want ek is bereid om vir die college te wys, hier het ek 'n huis, einde van die jaar verkoop ek hierdie huis, dan betaal ek jylle fooie, so moet my nie deregistreer nie. Maar die dag van die registrasie, kom een goeie vriend, studentvriend, na my huis toe, en hy het die vorige aand saam met my gebid, en hy wys van my sy WhatsApp boodskappe, en toe ek die boodskappe lees, sien ek, bid asseblief vir Rudy, hulle gaan om deregistreer, maar as jy kan bydra, halleluja, doen so, ek kan R3,000 gee, sê die persoon, aan die een sê, ek kan soveel gee, aan die lys gaan so af, ek kan soveel gee, tot as onder by die lys kom, waar iemand sê, ek gaan my spaargeld van 2 jaar van R50,000 vir Rudy gee. Nou, hy het nie geweet hoeveel kort ek nie, geliefdes, miskien het my vriend vir sy ma gesê, maar hy sê, sy spaargeld van 2 jaar gaan hy vir Rudy gee. En aan die einde van die dag van die registrasiedok, het ek baie ver bo meer, wat ek ooit kon aan gedink het of kon gebid het, want u sien, geliefdes, dit is wat onse God kan doen. Hy kan ver bo doen as wat jy dink of vra. O, geliefdes, dit beteken wanneer God besluit om jou te seën,
kan hy ver meer doen as wat jy dink in jou klein brein. Oh, geliefdes, Ellen White sê, onze hemelse Vader het 1000 maniere om ons te sien waarvan ons nog niks weet nie. Koning van die Eeuw, hoofdstuk 34. Paulus, jy sien geliefdes, hy mag dat nie kom wanneer jy hom so desperaat nodig het nie, maar uit my ondervinding het gesien, hy kom altyd die rechte tyd. Paulus gaan voort en sê, hy kan alles doen, baie meer en alles doen, wat jy ooit kan of bid of dink. En geliefdes, my vriend wat aan my luister, wat miskien sukkel vandag, alles beteken alles. Wat ook al jou situasie mag wees, God sê, alles. Maak nie saak wat mense gesê het, dat daar is nie vir jou uitweg aan hierdie situasie nie. God sê alles. Hy sê alles wat jy kan bid of dink, sal ek vir jou doen. Wat beteken, geliefdes, as jy dit in jou brein kan voorstel, kan hy meer doen as wat jy. Ek hou van dagdrome, dokter, maar die Heere kan selfs meer doen vir my as my dagdrome. Geliefdes, ek besef ons het dalk 'n paar twyfelaars miskien in hierdie plek, ek hoop nie so nie, en ek weet nie wat se God jy dien nie, ek weet nie hoe groot jou God is nie, maar ek het hierheen gekom vandag met 'n opdrag vanaf die Heere om jou te laat verstaan dat die God wat jy dien en wat ek dien, kan die onmoontlike moontlik maak. Die God wat ons dien kan jou so oorvloediglik seën dat hy sal seker maak dat niemand anders die eer kry behalwe hy. Onthou u geliefdes, hy is die God wat die Rooi See beveel het om oop te maak sodat die Israeliete deur droë grond kan loop. Hy is die God wat manna uit die hemel laat reën het om sy kinders in die woestyn te voed. Hy is die God wat sy kinders water uit die rots gegeet. Ek weet nie wat wie jou God is nie, geliefdes, maar my God was bedags 'n wolkkolom en snags 'n vuurkolom om sy mense te begelei. Ken jy hom persoonlik vandag as jou saligmaker? Hy is die een wat dowes genees, blindes laat sien, krippels laat loop het, duiwelbesetenes bevry het en die dooies opgewek het. Hy het gesterf, maar halleluja, hy het opgestaan met alle mag in sy hande. Hy is 'n God wat uitermate oorvloedig en oneindig meer kan doen wat jy kan ooit bid of vra. En geliefdes, dit lei ons tot ons tweede gedeelte van hierdie boodskap. Jy moet God se gees soek. Jy sien baie vrae, maar hoekom kan die Here nie my seën nie? Hoekom kan ek nie die oorvloedige, oneindige meer in my lewe beleef nie? En die antwoord is baie eenvoudig. Hoe desperaat soek jy God se gees? Hoe desperaat is jy om gevul te word, nie net op Sabbat nie, maar elke dag? Die vers gaan voort. Het sê volgens die krag wat binne in ons werk. Met ander woorde, geliefdes, as jy die regte krag het wat in jou werk, dan sal jy God se seëning oorvloediglik ervaar. Die woord krag, ek vir jy voorheen genoem, is die Griekse woord dynamis, wat beteken die vermoë of krag om selfs wonderwerke te verrig. Die probleem is dat baie Christene nie hierdie krag het wat binne in hulle werk nie. En daarom moet die vraag vandag gevra word. Laat ek en u toe dat die krag van God in ons lewens konstant funksioneer en vloei. U sien, die probleem is soms in my eie lewe, geliefdes, dat ons elke ander mag toelaat in ons lewens. Maar soms is nie die krag van God nie. Baie het die mag van vrees, die mag van twyfel, die mag van angs, die mag van ongeloof, ja, die mag van moedeloosheid. Hulle laat elke ander mag soms oorvat in hulle lewens, maar nie die krag
van die Heilige Geest nie. Die kracht van die Heilige Geest, wat Jezus beloof het voor ons in Handelingen 1 vers 8, wil ons op alle gebieden van ons levens lei, maar ons blok om soms geliefdes als gevolg van ons zelfzuchtige begeertes, wat ons soms wil vervul. Ons wil om somtijds nooit wanneer het ons pas, jy weet, wanneer dingen nou rechtig slecht gaan, moet hy nou kom en dingen voor ons recht maak. Nee, geliefdes, hy wil die nummer 1 heerser van ons levens wees. En ek glo een van die hoofredes waarom daar soms geen kracht in ons kerke en in ons individuele levens is, is omdat die Heilige Geest soms afwezig is in ons levens. Jy weet, soms bid ons, het ek gesien al, en ons vraag vir die Heilige Geestse leiding, wanneer het kom by die ambtenaren, ze kies elke jaar. Maar dan het ek klaar besluit, ek het dan klaar besluit met my groepie, wie moet lei, waar hulle moet lei. Ons vraag vir die Heilige Geest sy leiding, maar ons doen ons eie ding nog steeds, geliefdes. En dit kan gebeur natuurlijk vanaf plaaslike gemeente tot en met GC vlak, waar ons kan vraag vir sy leiding, maar nog steeds ons eie ding kan doen. En dan wonder ons baie keer, maar hoekom kan ons dan nie suksesvol wees in ons pogings vir die Here nie? Hoekom wil dinge nie uitwerk nie? Geliefdes, is baie eenvoudig. Wanneer ons die Heilige Gees net somtijds innooi, of ons nooi om in, maar ons gee hem 70% kans in ons leven, 80% kans, dan kan hy nie vir ons die oorvloedige sieninge gee nie. Hy wil hê ons moet alles oorgee aan hom. Dan kan hy doen wat hy gedoen het in die vroeë reën met die Pentekos, waar duisende tot die Here gekom het. U sien, geliefdes, wanneer die Heilige Gees afwezig is in ons levens, maak ons plek vir ongeloof en twyfel. Ons maak dan plek vir onenigheid en twis onder mekaar. Ja, ons sal dan 'n vorm van godsaligheid het, maar die kracht daarvan verloon het. Luister wat sê E.G. White op hierdie stelling, wat ek nou vir jy so pas gesê het. As almal gewillig was, sou almal met die Gees vervul wees, waar die behoefte van die Heilige Gees ook al 'n saak is waaraan min gedink word, word daar geestelike droogte, geestelike duisternis, geestelike verval en dood gesien. Wanneer geringe sake die aandag beset, ontbreek die goddelike krag wat nodig is vir die groei en voorspoed van die kerk. Voordat ek die volgende een vir u gaan lees, dit beteken wat hy vir ons sê, as ons nie ons aandag op missen het nie, evangelisasie het nie, gaan ons 'n geestelike dood sterf in die kerk. As ek vir u kan opsom, maar Israel, wie kan opsom, as ons nie aandag aan ons jong mense gee, wie die leiers van môre is nie, wat moet lei môre nie, gaan ons 'n geestelike dood sterf. Aangesien die Heilige Gees die middel is, waardeur ons krag moet ontvang, waarom honger en dors ons nie na die gawe van die Gees nie? Waarom praat ons nie daarvan nie, bid daarvoor en preek daaroor? Die Here is meer gewillig om die Heilige Gees te gee aan diegene wat hom dien, as wat ouers goeie gawes aan hulle kinders wil gee. Geliefdes, solank ons nie 'n honger en dors het na die Heilige Gees nie, sal ons ook nie die uitermate oorvloedige en oneindige meer beleef in ons kerke en in ons individuele lewens nie. Ek weet, u is kinders van die Here, u is geesgevuld, ek weet, u is baie lief vir die Here, maar en Paulus wil nie vandag vir ons dat sleg voel nie. Hy wil ons sê, kry 'n groter honger vir die Gees. Hy sê, ons ken, julle ken die Here, julle ken die woord, maar ken hom nog meer intiem. Hy vat ons in die gesig vandag, wanneer hy vir hulle sê, die krag wat in hulle, hy weet die krag werk in hulle, maar hy sê, smeek meer daarna, wees meer dorstig daarna, meer desperaat na Godse krag, vir hy vir ons vandag. Jy sien, geliefdes, as ons nie meer desperaat is vir Godse teenwoordigheid, elke dag in ons levens nie, gaan ons slechts die druppels van Godse seëninge beleef. Want jy sien, is ons vir hom dele gee van ons tyd, ons talente,
onze middelen, ons gee nie alles nie. Kan ons nie groot sieninge verwag, van die Here af nie? It's an insult to God to ask for great things if you limit him in your life. As jy min vir hom vra, hoe kan jy vir hom groot dinge vra? God begeer, geliefdes, altyd om ons geestelike lewens eerste te verryk, maar dan wil hy ook ons seën in ons tydelike lewens. En hierdie seëninge is nie net materiële seëninge nie, geliefdes. Ons moet die balans reg kry. Sommige mense sê die Here wil net vir jou geestelik seën. Jy kan maar nog maar arm is en maar sukkel in die wêreld. Die ander sê weer nee, die Here preek weer prosperity gospel. Jy weet, 'n voorspoedse gospel. Ek is vandag besig om vir jou 'n voorspoeds gospel te preek nie. Dit is cheap grace. Ons lewe nie met goedkoop genade nie. Ons praat van die God wat ons nou oor studeer in die lesstudie wat sê ek het 'n verbond met jou gesluit. Gehoorsaamheid bring seëninge. As jy my teenwoordigheid soek in jou lewe, gaan die resultaat seëninge wees. As jy my gaan beperk in jou lewe en jy is ongehoorsaam, gaan dit die omkeer wees. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal by jou gevoeg word. Matteus 6 vers 33. 2 Korintiërs 8 vers 9 sê vir ons, al was hy ryk, dis Jesus, want om julle onwil het hy arm geword sodat julle deur sy armoede ryk kan word. Dit beteken vir my persoonlik dat ware Christene sal ryk wees aan geestelike seëninge. Eerste, want God wil jou eers red omdat Christus arm geword het. Dit beteken nie noodwendig, geliefdes, dat Christene ryk sal word aan materiële goedere in hierdie wêreld nie. Hoewel God dit aan sommige van ons kan gee. Hy is God. Maar Christus wil ons seën op alle gebiede van ons lewens, spesiaal geestelik. Wil hy deur ons werk om andere na hom te trek. Maar dan wil hy ook vir ons in ons tydelike nood kom seën. Maar die probleem is soms blok baie vir God se gees. God wil jou kollegas deur jou red, maar jy blok die gees wat vir jou sê, praat met die persoon. Gee hierdie boekie vir die persoon. Ons is soms ongehoorsaam, geliefdes. Daarom kan God nie in baie werk soos hy wil nie, omdat hulle nie alles deurlopend aan hom gegee het nie. En terloops, geliefdes, ons gebede sal ook baie klein en beperk wees as die krag wat in ons is, beperk is. Ons sal nie groot dinge van God vra nie, as daar geen dynamieskrag binne in ons is nie. Daarom is die vraag vandag aan u en myself, watter krag werk konstant binne in jou? Werk God se krag ten volle in jou? Of laat jy soms toe dat die krag van vrees en twyfel jou lewens regeer? U weet, geliefdes, baie interessant, in Matteus 13 vers 58, lees ons waar Jesus na sy tuisdorp gaan, Nazareth. En hy kon nie baie wonderwerke daar verrig nie, omdat die mense, sê die Bybel, 'n gees van ongeloof gehad het. Hy kan dit doen vir hulle, maar omdat hy nie glo in hom nie, sê hy, gaan nie forceer my afforceer op julle nie. Wat vir my dan sê, ook baie belangrik, maak seker in watter kliek jy behoort, want of jy gaan vir hulle beïnvloed, of hulle gaan vir jou beïnvloed. Geliefdes, God is gewillig om ons te seën, selfs met die dinge wat nog nie in ons gedagtes opgekom het nie. Ons kan nie eens daardie onbeperkte, ontelbare dieptes van God se gewilligheid begryp om ons te antwoord en te help nie. Nog voordat ons daarin dink, geliefdes, is hy gereed om dit vir ons te gee. Maar sommige vra nie, wees ongeloof, of wanneer hulle vra, is dit soms selfsugtige versoeke wat hulle nie werklik nodig het nie. Maar die goeie nuus vandag, dankie Here, dat wanneer ons geval het dalk vandag, u ken u stand met die Here. U weet hoeveel u die Heilige Gees in u lewe toelaat daagliks waar u beweeg. Die goeie nuus vandag is dat die Here sê, kom ons begin oor. Die Here sê, ek gee vir jou my genade, my vergifnis. Kom ons begin oor. Geliefdes, ons moet God eerste erken, omdat hy in staat en gewillig is om ons te seën.
Tweedens, moet ons sy gees soek, omdat sy krag in ons, ons in staat stel om die uitermate en oorvloedige seëninge te ontvang. En my laaste punt vandag is, gee dan God die heerlikheid. Soos Paulus hierdie doxologie begin, gee hy lof aan God wat in staat is om ons grootste versoeke te beantwoord. U weet, ek weet nie van u nie, geliefdes, maar soms wanneer ons tot God bid, is dit maklik om soos Petrus te wees, wat die wind en die golwe gesien het, en dan begin ons ook te sink in die stormachtige omstandighede van die wereld. Ons kyk nie dat COVID-19 en hoe groot COVID-19 is, maar ons vergeet ons God is groter as enige iets anders. Paulus se oë is altyd op die Here gefokus. Hy het bo alle ander dinge begeer dat God verheerlik sou word. Daarom bid hy in vers 21, aan hom kom eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Let op, geliefdes, daar is twee maniere waarop Paulus sê, God se heerlikheid gesien word. Hy sê, aan hom kom die eer toe in die kerk en in Christus Jesus. Geliefdes, om 'n hoë siening van Christus te hê, is om 'n hoë siening van sy kerk te hê. Christus is die hoof en die kerk is die liggaam. Hy is die wingerdstok en ons is die takke. Maar jy sien, baie sien vandag die kerk as iets wat mense verhinder om die heerlikheid van Christus te sien, want hulle kyk na mekaar se foute. Maar Paulus het gekom om die kerk lief te hê en het baie gelei vir die liggaam van Christus. So vir Paulus om in Christus te wees is dieselfde as om in die kerk te wees. En so die vraag moet gevra word, is jy net in die kerk of is jy ook geanker in Christus Jesus? Want dit is baie moontlik om die kerk meer lief te hê as wat jy vir Christus lief het. En as jy die kerk meer lief het as wat jy vir Christus lief het, geliefdes, sal ons nie die gees van Christus ontvang wat ons bemagtig om goddelike lewens te leef nie. Want dit is slegs wanneer ons die Heilige Gees nou, elke dag, constant toelaat in ons lewens, dat ons die laadreën sal ontvang, wat ons sal bemagtig om die werk van Christus meer kragtig te voltooi. Jy sien, die vijand is nie bekommerd as ek en jy dat elke sabbat net die banke wil warm sit en ons wil net ons boksie aftiek vir die week, ons dan minst die kerk, ons voel 'n bietjie goed vandag, ten minste het ons aan kerk toe gegaan vandag, maar jy is nie geanker in Jesus nie, jy is nie 'n fret vir die vijand nie, hy is heel gelukkig as hy as kerkbywoning vir jou meer beteken as 'n verhouding met die Here. Hy is meer gelukkig as jy dink my naam is ten minste in die boek van die kerke opgeteken, maar ek hoef nie met die Here so ernstig die pad te wandel nie. Hy is geen om as jy dink die ark is veilig in die ark nie, maar jy sê jy ken nie die bestuurder van die ark nie. Jy het nie verhouding met die bestuurder van die ark nie. Dis veilig in die ark, maar sonder die bestuurder van die ark as jy nie geanker nie. En die vijand sê, ek ken nie om as jy kerk toe gaan nie, ek voel nie bedreig vir dit nie. As jy geanker in Jesus Christus, geliefdes, as ek geanker in die Here. 'N ander waarheid is dat ons gebede nie hoofsaaklik beantwoord word sodat ons kry wat ons wil hê nie. Paulus se gebed, geliefdes, is op God gefokus, omdat hy verstaan dat wanneer ander mense na jou lewe kyk en sien hoe geseend jy is, hulle jou God sal verheerlik. Ons moet onthou dat wanneer ons God die erkenning gee vir wie hy is, wanneer ons God se gees soek en wanneer ons hom die heerlikheid gee, sal hy ons uitermate seën bo wat ons kan vra of dink. Hoekom? Omdat sy reputasie
op die spel is, mijn broer. Hij wil niet hê zijn naam moet skade lei nie. Daarom kan ons hom herinner aan sy woord, dat hij voor ons sê, hij is in staat om meer te doen als wat ons ooit kan bid of dink. Paulus sê, God wil dit nie net vir een kerk doen nie, maar aan alle geslachten, wat beteken wie ook al achter ons aankom, moet die uitermate oneindige meer seëninge ontvang. Want solang Godse kracht in jou werk, sal jy nie net baat vind nie, maar ook jou kinders en jou kleinkinders en al die geslachten wat kom. Toe by ons afsluit, geliefdes, is die vraag weer eens, soek ons Godse kracht dagelijks in ons dagse wandel by die werk, in jou studies, by die school. Soek ons Godse kracht dagelijks in ons levens. Soek ons die leiding van die Heilige Geest in ons levens en gee ons hom die heerlijkheid in alles wat ons doen en bereik. My bemoediging aan u vandag is, God is in staat om groot dinge in ons levens te doen. Ek weet, hy het al goeie dinge in u lewe gedoen, maar hy wil selfs nog groter dinge vir u doen. En ek is baie seker hiervan, dat hy wat een goeie werk in jou begin het, dit tot voltooiing sal bring op die dag van Jesus Christus. Die goeie nuus is, ons kan sy kracht dagelijks in ons levens beleef, as ons onsself nie van hom afsonder nie. O, geliefdes, ek weet, dit voel nie altyd asof God in ons werk met hierdie groot krag nie. Maar die belofte is nie dat ons altyd sterk sal voel nie, maar dat sy krag, dankie Jesus, teenwoordig sal wees in ons swakheid. Ek weet, dit is maklik om te begin twyfel dat God werklik vir ons omgee. Vooral as ons gebid het vir geliefdes wat siek was en hulle steeds aan enige ander siekte gesterf het. Jy weet, soms kies God om nie sy krag te vertoon nie, om redes wat ons nie gewoonlik verstaan nie, maar op daardie tye, geliefdes, word sy krag vertoon deur die geduldige, vreugdevolle uithou vermoë van sy kinders te midde van hulle beproewings, want hulle ken hulle God persoonlik. Dieselfde Paulus herinner ons in Romeine 8 vers 31. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê, as God vir ons is? Wie kan teen ons wees? Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlijke lichame, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernuwe, want ons ligte verdrukking, klemtoon ligte verdrukking, halleluja, ligte verdrukking, die Heer het vir ons een ewigheid in gedagte gehou, dis is een ligte verdrukking wat jy nou deurgaan, wat vir een oomblik is, wil ek herhaal, bewerk vir ons een alles oortreffende ewige gewig van heerlijkheid, want niks sal ons skei van die liefde van God wat in Christus Jesus ons Here is nie. Laat ons dus dagelijks die teenwoordigheid soek en ons vertroue heeltemal plaas in die God wat vir ons voorsien en wat ons onderhou. Want as jy toelaat dat die krag van God in jou werk, plaas dit jou in die plek vir die teenwoordigheid van God om in jou lewe te manifesteer. En jy sal sien dat God wonderwerke in jou lewe sal laat geskied en jou laat groei tot geestelike volwassenheid. Geliefdes, glo u dat God in staat is om 'n herlewing in hierdie pragtige kerk van julle te laat geskied? Ek weet, dit is een mooie kerk van julle, maar glo jy dat God dalk eier lewing dier jou kan het geskied? Glo jy dat God in staat is om jou woonbeerd, jou school, jou werksplek en die woonbeerd hier om die kerk te transformeer dier jou, nie dier die kerk nie, nie wat vir die kerkprogram nie, dier jou kind van die Here, jong persoon? Glo jy
wat vandag na die Here se stem luister, dat God groot en wonderlike dinge deur jou kan bereik, al is jy nog jonk. En geliefdes, soos ons behoort te weet, kan hierdie herlewing slegs geskied deur konstante, opregte gebed, soos Paulus hier vandag vir ons die voorbeeld gegee het in Efesiërs 3. Ek weet nie wat die uitdagings u tans beleef nie, geliefdes, maar vandag het ek gekom na u toe om vir u te herinner, dat wanneer ons God ken vir wie hy is, en toelaat dat sy gees ons lei, wil die Here groter dinge deur ek en u doen, want hy is op pad om ons te kom haal, en as ons nie nou om vertrou nie, gaan ons nie met die laderings benat word nie, wat beteken ons kan dalk die hemel mis, maar die goeie nuus vandag is, die Here sê kom nog terug na my toe, kom vertrou my nog baie meer, as voorheen, en hou my hand stywer vas, want ek is in staat. Amen.